Vertel vir my 'n bietjie meer daarvan, want ek is laas van NAPSO afgehaal, want ek het ander goeders gehad wat ek moes oorvat en alles. So vertel my 'n bietjie, wat kan ons verwag van die jaar se NAPSO? Wat jy sover al weet van. Weet jy, dit is regtig, NAPSO is so 'n bedrywige soos gedeelte om te hê. Wat al verby is wat NAPSO gedoen het, is, ofwel ons het nou die dag nie noodwendig NAPSO spesifiek nie, maar ons het mos nou die triathletics gehad en nou nou gaan dit nog NAPSO wees, NAPSO Athletics spesifiek in Otjiwarongo. Educate is die gasheerskool daarvan. Dan het ons later Blitz Sevens. Ons het privaat skole naweek by die see. Ons het dan nog Kultuurweek. Ja, ons het dan nog die al die NAPSO matriekafskeide, dan het ons die Kuns en Kultuurweek. So hierdie jaar gaan regtig bedrywig wees met NAPSO. En dis NAPSO alleen. Dis net NAPSO. Dis 'n net klein gedeeltjie NAPSO. van wat ons Dit tel doen. nie eens wat alles kan ons hierdie jaar hê. Ons het die woordfees wat kom, wat ook stukke deur die jaar gaan wees. VX, al die sport wat gebeur.